atheïste, ek vra enige mens wat nie glo in God nie, enige een wat in 'n ander God glo. Could it be me? Could it be love is the weapon we need? Hy sê wie tot die einde toe oorwin, sal die oorwinningskroon kry. Wie volhard tot die einde toe. Daar is nie iemand net jy bekeer op 'n dag en sê 'n gebedjie op en daarna keer jy terug na jou sonde toe nie. Nee, hy sê wie tot die einde toe oorwin, sal die oorwinningskroon kry. Hy sê hy is lankmoedig sodat almal bekeer. Hy het nie net seker is gekies om te bekeer nie. Hy sê ek is lankmoedig dat almal bekeer. God wil mense red. God gee om vir mense. As God voor die tyd gekies het, hoef ons die sending werk te gaan doen het nie. Ons hoef nie uit te gegaan het nie. Maar God het deur sy voorkennis ons gekies. Hy het geweet wie gaan die tree gee na hom toe. Hy het geweet wie sal uitroep na hom toe. Om vanavond vra ek op die TV, atheïste, ek vra enige mens wat nie glo in God nie, enige een wat in 'n ander God glo, wil ek vanavond sê, Jesus is die Seun van God. Ek wil vanavond vir jou sê, draai na die Here toe, voordat dit te laat is. Môre kan te laat wees, my vriend. As jou kus sak, is dit vir ewig te laat. As vanavond mense in die hel wat uitroep, ach, hoekom het ons nie net geluister nie? Hoekom het ons nie bekeer nie? As die mense vanavond in die hel nou hierdie boodskap hoor, tree hulle onmiddellik uit en hulle bekeer tot God. Ek wil vanavond vir jou sê, draai na Jesus toe. God woon graag onder die lofsange van sy volk. Vanaand wil ek vir jou sê, moenie skaam wees vir die Here nie. Romeine 1 vers 16 sê, want ek skaam my nie vir die evangelie van God nie, want dit is 'n krag vir elkeen wat glo, eers vir die Jood en ook vir die Griek. Ek wil vanaand vir jou sê, in Suid-Afrika, moenie skaam wees nie. Dis eerstens vir ons almal nou, want dit is vir die Khoza, dit is vir die Zulu, dit is vir die bruin man, dit is vir die rooi man soos ek, dit is vir die wit man, dit is vir elke een. Ons moet 'n slag stop om teen die vel vas te kyk, en ons moet 'n slag kyk, ek kyk nou toe ons beweeg in die Weskus, en mense is honger, en die vloede wat gebeur het, weet jy, dat die ryk mense sê net, daar het niks gebeur nie, want sy koskaste is vol. Ek wil vanavond vir jou sê, sommige ryk mense is vol van hulle self. Maar ek wil vanavond vir jou sê, dankie vir die ryk mense wat uithaal en gee en sê, my koskaste is vol, maar ek wil ook vir 'n ander een se maag vol hê. Dank die Here daarvoor. Maar ek wil vanavond vir jou sê, ons moet uitreik. Ons moet vir die tannie in die straat 'n koppie melk bring. Ons moet 'n bietjie suiker afstaan. Mense, moenie meer jou eie groceries koop nie. Koop ook vir iemand ander groceries. Hou op moan en sê jy het nie, want you can never outgive God. Ek wil vir jou sê, as jy beginne gee, dan moet jy kyk hoe gee God. Dan gee God. Jy moet net beginne gee. Halleluja. Gisteraand, sonndagaand, dit is nog nie eers brandstof geld om hiernatoe te kom nie. Hierdie lorry loop op 4.5 kilos op 'n liter, plus die bussie. En weet jy wat? Ons moet in sakkie skryf vir die meel, R25.000. Nou net uit Namibie uit, die Republikeinse party, 'n politieke party in 'n ander land, sê ons betaal R10.000. Dis nie God wat ons dien. Hulle kan nie stemme hier werk, maar hulle sê ons betaal. Ons loof God vanaand. Ons eer om ons prys sy heilige naam. Wanneer God het vir ons gesê in Jesaja se laaste hoofstuk hier 65 en 61, dat die konings van ander lande sal vir julle bring. Jou vrou het dit geprofeteer onder andere, en ander het dit geprofeteer. Ander konings sal vir ons bring. So 'n ander koning, die president van die Republikeinse party, het gesê, ons wil dit gee. Dit is die Here wat ons dien. Ek wil vir jou sê, as jy God vir hom gee, dan moet jy jou hek sommer oophou. Want hy wil die seëninge inry. Maar ons probleem is van die Christene, ons kyk eers wat kry ons, en dan sal ons gee uit wat ons uit kry. God se ding werk nie so nie, jy gee eerste en dan sal God gee. Amen. So ek wil jou vanaand challenge, jy wat by die huis is, beginne gee, soos nog nooit in jou lewe nie. Ek wil vanaand vir jou sê, ek soos ek hier nou staan onder die Heilige Gees, is God besig om met my te praat, ek wil gee. Ek wil gee. Ek sê nou vanaand vir jou gee. You can never outgive God. Gee, gee, en jy sal sien wat doen God vir jou. Halleluja. Wat het God vir jou gedoen? Hy sê in Psalm 50 vers 15, roep my aan in dag van benoudheid, ek sal jou uithelp, maar jy moet my eer. Dankie dame, ek verstaan jy kom sommer. Oom, kom ek ook sommer. Ok, en ek hou daarvan, moet nie terughou nie. Jy weet, wanneer ons verskillende rasse by mekaar kom, dan wil die ene ras nou soos die ander ras wees.
Man, weet je wat hou ook van? Wat het me eendag aangeraak tussen Tswanas en Kosas. Ek is 'n jaar lang saam met hulle gemeente gehad. Dan, as die gemeente begin, was die sonndagskool klaar. Amen. En die een dag kom staan en hulle sê, ons het vandag gemaak in die sonndagskool met collecte. R4.25 en allemaal spring op en juig. En ek kyk so, ek verstaan nie die story. As hulle so bly oor R4.25, lieg hulle nie, skimp hulle nie, toe is hulle oprecht dankbaar. Toe besef ek, ek mis iets in die lewe. Ek mis iets. Ek wil vanavond vir jou sê, ek weet nie julle nie, maar daar waar ek vanaf kom, die breinmense kan ek like, hulle sê, ek groet die sondagskool, ek groet die sisters, ek groet die broers, ek groet ook die sistersvereniging, en hulle gaan so deur tot by die ATKV, en dan gaat hulle om deur tot by die parlement. Oh, en dis vir my so lekker, want ons is 'n ryk nasie in hierdie land, en dan groet hulle, en die wat ou staan net weer op, en die sê, luister die Here sê, gaan die hel toe of hemel toe, en dan gaat sit, en dit is hoe ons moet wees, amen, sister is jou beurt. Amen, ek groet aan elkeen wat my stem kan hoor in die pragtige naam van ons koning Jesus. U weet, vanavond is ek net dankbaar en blij vir die voorreg wat ek het om vanavond die tyd kon uitgekoop het om in hierdie huisdiens teenwoordig te kan wees. En ek is dankbaar vir die Here vir die redding van my kostbare siel. En ek sit terug met die dank. Yes, nee, ek staan terug een bietjie. Man, ek raak so opgewonde. Nou, wie is volgende? Wie is volgende? As jy kom, staan sommer uit, staan sommer uit. Laat ek so, joh, hoe raak ek aan nou? Over die vloer warm raak. Jy sal hier kan staan, hier die vloer raak warm. Ek voel hem, voel hem, voel hem, voel hem. Die salving is hier. Amen, ek groet vanavond elkeen wat hier in die huis van pastoor is. Maar vanavond is het die Here se huis. Ek eer die Here, omdat God my siel kom red het. Weet, ek dink, ek was bang vir die evangelie. Rechtig waar. Baie kere, as hulle so kom dienste by my ma's huis kom gehoord, dan het ek gevlug, want ek was nog nie gered nie. Maar toe kom God my pad langs, en hy kom red my. Daarom was ek so blij vir die Here. Ek wil ook net vanaand sê, vir mense wat die Here gestuur het, na Makwaland toe. Wat voorsiening kon maak het aan mense wat het nodig had. Daarom is ek blij vanavond, om vanavond ook vanavond kon saam met julle hier te kan wees. En ek wil net vertel, ek was van loop af. Maar God het my kom aangeraak. Is dit nie wonderlik nie? Ek was lang vastgevange met in kirke. Ek kons nie sonder hy kirke gewees het nie. Maar een dag, ek is hier by my vriendin se huis, en ek sê vir haar, bring my kirke. En toe ek besef, toe staan ek op, en ek stap. Dis wat die Here kan doen. Halleluja. Staan sommer so, staan sommer so. Dat ons sommer die hele bene heel losmaak. Heel losmaak. Dankie Here, jy maak jy los. Die kerke is weg, maar nou jy los. In Jesus naam, amen. Amen, amen, amen. Mense, sy sê dankie vir julle vir die voorsiening wat ons hier gebring het, in die klomp sakke meel. Weet julle wat, ons is maar net die gesigte. Daar is een ou Rupert en Annemarie. Ek wil julle vertel, een vrou, so vrouwtje, niemand hou van haar gehou nie, daar in Pretoria nie. Sy het die vriende in die gehad nie. Sy het die vriende gehad nie. Want weet jy, sy staan by haar pa se bed, en sy sê, hoekom het papa ookie van my gehou nie? En pa sê vir haar op sy sterfbed, jy sê my kind, jy is jou opa se kind, een man by sy eie dochter kind, dit is eindelijk een verwerplike persoon. En sy raak groot, en God raak haar verstand aan, en sy is die een wat maal, die meel vir arm is. God kom gebruik nie meer die grantes nie, want toe die grantes geroep het, toe het hulle nie geluister nie. Ek wil vanavond vir jou sê, ek is maar net die gezicht soos Colonel Sanders by Kentucky. Die gezicht is maar as iemand anders wat die hoender in sit. So ek wil vanavond vir jou sê, daar is iemand anders wat R100 'n maand gee. Daar is een boer van Wesselsbron in, amper sê ek my Kousdrif. Wat is daai? Ha? Ja, in die Vrystaat uit, dis hulle wat gee. Dit is mense, ander mense wat bring. Loof die Here daarvoor. Amen. Could it be you? Could it be me? Could it be love is the weapon we need?
fighting a cause, it's not what it seems. Could it be love is the weapon we need?